Goeiemôre, dit is die 29ste Augustus, ons is op pad huis toe. Ons is nou hier by die Van Rynspas. 820 meter bo seespieël. Wow. Dis. Hè? Dis ons se bordjie. Ons kyk uit oor die knersvlakte. Hier's 'n paar trokke of paar karre al hier af. Ons sien net party wrakstukke lê. Ons is nou op pad huis toe. Ons het 3 weke lekker vakansie gehad. En ja, my beste akkommodasie wat ek nou kan dink van die 3 weke was die Makadaat Caves in die Baviaans Kloof, en die beste destination sal ek sê was Galagadi, daar by Bitterpan, en die beste, wat is die ander? Dorp. Beste dorpie is Nieuwenhoutsvil, vir al sy blomme en uniekheid en padstalliekies en alles. Vir jou? Destination, so ek sê Baviaans Kloof, definitief, dit was nogals iets unieks. Baie mooie scenery vir my voorroute, was exciting. En dan akkommodasie, die tweede boomhuis by Bukala, die Kameelboomhuis, was amazing. En die dorpie, so ek sê Nubetsiba, want daar so was nogals baie uniek klein dorpie, kliphuisies, oulike kafeetjies, natuurlijk hulle kry sneeuw elke winter, so dit was nogals vir my ietsie uitgesnaak. Dit is baie awesome roadtrip. Ja, dankie dat julle saam met ons gereis het en die tripie saam met ons gevolg het. So ons is nou pad huis toe, ons is so 350 kilo's om te rij huis toe. En ja, dan gaan ons ietsie aan mekaar slaan met al die video's en goeders wat ons het. En dan ja, dan hierdie sal ons finale video wees van die roadtrip in 2021. Bye. Nou hier so by die ou tronk in Van Rynsdorp. Om 'n bietjie vetplante te kom kry. Is die. Sien net 'n padstal nie, dit is sommer 'n museum ook en 'n kafee en 'n kwekery. Alles in een. Ou tandartsgoeders.
So lyk 'n kar na 6300 kilos. Hy kort 'n ernstige was. Sarkenius, weet nie of ons kar brein is? En of hy wit is nie. Lekker vuil. En ja, hier is die einde van ons trip. Dit was baie lekker geweest.